Goeiemôre julle op die lekker koue woensdagoggend. Ek wil vanoggend net vinnig 'n woord van bemoediging met julle deel. En in Engels sê ons encourage en die grondbetekenis sê to give someone courage. Nou ek wil sommer vanoggend net vir julle 'n klein stukkie bemoediging gee vir die tyd waarin ons leef en waarin ons bevind vandag. So wanneer ek baie keer deur moeilike tye gaan, het ek geleer een van die sleutels wat vir my gehelp het en wat ek glo ons elkeen sal help, is om regtig te fokus op vandag, nie te veel te bekommer oor môre of volgende maand of volgende jaar of oor 10 jaar nie, maar te fokus op vandag, want God se genade is vir ons genoeg vir vandag. En toe die Israeliete moes trek deur die woestyn, het God vir hulle manna gegee vir elke dag, vars manna. Hulle kon nie gister of eergister se manna gebruik nie, want vandag se manna was wat nodig was. So ek wil julle aanmoedig om elke dag vars manna by God te kom kry, om regtig in sy woord te kom en daai logos woord wat hy vir ons gee, regtig te laat rema woord word vir jou vandag. So kry vars manna by God elke dag. En dan sê die Onse Vader ook, Vader gee vir ons ons daaglikse brood, sodat ons God regtig sal vertrou vir vandag se brood, nie vir môre en oormôre en volgende maand se brood nie, maar vandag se brood. So ek wil jou daaraan aanmoedig en dan ervaar ek dat baie van ons bevind ons regtig in 'n plek waar ons bekommer oor ons nageslag. En ek het gesê, Here, maar gee vir ons 'n belofte vir ons nageslag. En ek het ervaar dat Jesaja 54 gee ons so 'n mooi belofte. Eerstens vers 10 sê, want berge mag wyk en heuwels wankel, maar my goedertierenheid sal van jou nie wyk en my vredeverbond nie wankel nie, sê die Here jou ontfermer. En dan sê vers 13 vir ons, en al jou kinders sal deur die Here geleer wees en die vrede van jou kinders sal groot wees. So ek wil hierdie skrif vandag vir julle gee en sê, kom ons fokus nie op môre en volgende jaar nie, want dan word ons verlam deur vrees en dan kan ons nie regtig in God se oorwinning vir ons stap wat hy vandag vir ons wil gee nie. In Hebreërs sê dit vandag as jy die Heilige Gees se stem hoor. So mag ons vandag fokus op dit wat God vandag in ons lewe wil doen en die hoop wat hy vandag vir ons wil gee. En mag jy regtig ook net 'n tyd van verfrissing en verkwikking in hom beleef. En ek wil julle aanmoedig, mag hierdie ook 'n tyd wees waar ons nie te veel introspeksie toelaat, waar ons te veel fokus op onsself nie, maar dat ons sal uitkyk en ietsie vir iemand anders doen, want dit sal ons ook help om perspektief te behou in 'n tyd soos hierdie. So ek bid, Here, dat U ons sal help om regtig waar in oorwinning te stap, nie toe te laat dat vrees ons verlam nie en dat ons sal lewe sodat ons vandag U genade sal beleef en vandag U vrede sal beleef en vandag U voorsiening sal beleef. Dankie dat U ook ons nageslag versorg en U ontferm oor ons. Ek bid dit alles oor julle in Jesus naam. Geniet julle dag.